'n betroubare vrou is 'n vrou wat haar man geen rede gee om heeltyd oor sy skouer te loer of weg te steek dit wat vir hom waardevol is nie. Hy vertrou haar 100% met alles wat hy besit. Dis die vrou wat die woord vir ons leer, ver bo korale is. Dis die moeder wat vandag in hierdie wêreld brood nodig is. 'N Vrou wat 'n staatmaker is, een waarop haar man kan reken. Sy is betroubaar wat die finansiële, die sosiale, die kulturele en die godsdienstige aanbetref. Eties is sy ver bo voordenking. Hy is nie bang of skaam om te kan sê, hierdie een is myne nie. Sy ag hom hoog by die kinders, familie en vriende, sy bou hom op en breek hom nie af nie. Haar lewensmissie en doel is om die vrou te wees wat God bedoel het, sy moet wees. Hoor nou, al is sy nie altyd so tevrede met haar keuse nie.